Genereer aansigte in Revit is noodsaaklik om die vertikale aspekte van 'n gebou voor te stel. Hierdie proses maak voorsiening vir gedetailleerde visualisering en dokumentasie van fasades. Kies hoogte-instrument, kry toegang tot die hoogte-instrument vanaf die aansigoortjie. Plaas hoogtemerker, klik om die hoogtemerker op die verlangde plek op die vloerplan te plaas. Maak hoogte-aansig oop, dubbelklik op die hoogtemerker om die gegenereerde hoogte te sien. Pas hoogte-eienskappe aan, wysig eienskappe soos skaal en sigbaarheidsinstellings in die eienskappe nutsbalk. Annoteer hoogte-aansigte, voeg afmetings en etikette by om kenmerke in die hoogte te verduidelik. Verifieer met 3D-model, kruiskontroleer hoogte-aansigte met die 3D-model vir akkuraatheid. Byvoorbeeld, 'n argitek genereer 'n aansig van die gebou se fasade om ontwerpbesonderhede en materiale te beoordeel. Die generering van aansigte in Revit is noodsaaklik vir die akkurate dokumentasie van die vertikale ontwerp van geboue. Hierdie vaardigheid ondersteun effektiewe kommunikasie van argitektoniese bedoelings.